Maar die platform waaroor ek vandag met jou wil gesels, is die van Patreon. Dit is ons lidmaatskap platform. Want baie mense het vir my gevra, Sjaal, as ek nou wil betrokken raak by hierdie bediening van julle, hoe kan ek dit doen? So, as jy nou wil weet hoe jy vir ons kan help om dit wat die Gees op ons hart gedruk het om te doen, te kan doen, dan moet jy nou gaan kyk na hierdie Patreon platform. Nou, waaroor gaan dit? Die Patreon platform is primair een lidmaatskap platform. Nou, wat beteken dit? Nou, kom ek verduidelik eers vir jou, wat is een Patreon? Een Patreon is iemand wat glo in iemand anders se skepingsvermoë en dit graag wil ondersteun. Baie jare gelede het al die beroemde kunstenaars en grootgeeste van daai tyd, het hulle Patreons gehad. Dit was mense wat geglo het in hierdie kunstenaars se skepingsvermoë en hulle wou met hulle betrokkenheid hierdie kunstenaars help om te kon doen dit wat hulle moes doen. Daarom het hulle ook dan finansiële ondersteuning vir hierdie kunstenaars gegee, want hulle het geweet dat baie van hierdie skepinge van die kunstenaars, die operas, die beeldhouwerk, die skilderwerke en alles waarmee hulle betrokken was, somtyds jare kon neem. En hierdie kunstenaars moes aan die lewe bly. En die patrons was dus die mense wat belê het in hierdie kunstenaars se skepingsvermoë en dan ook sekere voordele gekry. En dit is nou presies waaroor hierdie Patreon platform gaan. Op die Patreon platform is daar 4 verskillende kategorieë van betrokkenheid waar jy dan nou kan kies tot hoe mate jy betrokke wil raak. So, die eerste kategorie waarby jy betrokke kan raak en kan help ondersteun, noem ons die ligloper ondersteuners. Dit is nou mense wat elke dag hulle dagstukkie gratis ontvang en ons wil jou aanmoedig, as jy dit ook geniet, om op hierdie manier as 'n ligloper ondersteuner betrokke te raak. Dit gaan jou so $2 een maand kos. Dit beteken in randwaarde so R30 ongeveer, dit wat jy vir 'n koppie cappuccino op 'n plek betaal. Die voordele wat dit vir jou inhou is dat jy elke dag op al die verskillende forums na jou dagstukkie gratis kan luister. Dit wil sê op Spreaker, op die Facebook fanpage, op ons YouTube kanaal en oral waar ek gepost word, kan jy na jou dagstukkie gratis luister. Jy kry dan ook elke dag saam met jou dagstukkie so 'n motiveringsfoto wat jy dan ook kan uitstuur na al jou vriende toe. En ons gaan jou ook op hoogte hou van al die dinge wat gaan gebeur en wat besig is om te gebeur by die Lewe Lig Bedieningssentrum. So, die tweede kategorie waarby jy kan betrokke raak as ondersteuner is die van die ligdraer. So, jy kwalifiseer onmiddellik om al die dinge te kry wat jy by die eerste en die liglopers ook sou gekry. Dit was jy kry jou dagstukkie, jy kry jou motiveringsfoto, jy word op hoogte gehou van alles wat aan die gebeur is, en dan ook kry jy elke week 'n langer audio stukkie oor 'n relevante onderwerp. In plaas van 'n 5 minute dagstukkie, gee ons vir jou boonbehalwe die 5 minute dagstukkie, nog so 15 minute ekstra lekker luistergenot, waarna jy kan luister elke week oor 'n relevante en 'n interessante onderwerp. Die derde kategorie waarby jy betrokke kan raak as ondersteuner, is die van die ligstraal ondersteuners. Dan betaal jy so $10 per maand, dit wil sê so R150 ongeveer, dan kry jy al hierdie dinge wat ek nou al vir jou genoem het en gewys het hier op die kant, maar jy kry ook die extras wat jy kry is, jy kry 10% afslag op alle produkte, jy kry 'n maandelikse nuusbrief en jy kry sulke agter die skerm videoklips. Dit wil sê goed wat gebeur wat die ander nie van weet nie en waarmee ons jou net wil opgewonde maak. Al die goed wat hier, byvoorbeeld, hoe hier die ateljee waarbinne ek alles nou gedoen het, tot stand gekom het. Dit het mens noem dit 'n green screen ateljee en hoe hy nou gebeur het. Hoe klomp ander dinge ook daarmee saam gebeur het. En die laaste kategorie waarby jy betrokke kan raak, is dan ook die van die sonstraal kategorie.
As 'n sonstraalondersteuner betaal jy dan $15 'n maand. So jy kry al hierdie voordele wat ek vir jou gewys het, as ook boonbehalwe dit, kry jy dan ook nou nog toegang tot 'n klomp ander dinge wat ons besig is om te ontwikkel. Jy gaan toegang kry tot byvoorbeeld meditasiestukkies. Meditasies wat daaroor gaan as jy vandag emosioneel opgeklits voel, as jy nie lekker is nie. 'N Klomp meditasies wat ons besig is om op te neem, waartoe jy dan ook toegang kry. Dan 'n baie lekker ene is met al ons nuwe vrystellings kry jy die produk voordat hy amptelik vrygestel word. Dit wil sê as ons 'n kursus vrystel, as ons 'n boek vrystel, as ons enigiets vrystel, kry jy toegang tot dit heeltemal gratis as 'n sonstraal ondersteuner. Meer nog, die lekker van dit waarmee ons hier besig is, is dat ons dit graag persoonlik wil hou. As jy dan nou 'n sonstraal ondersteuner word, dan kom ek en jy ook so 'n bietjie nader aan mekaar. Ek gaan jou op 'n gereelde basis kontak, hetsy per telefoon, FaceTime of enige ander manier, sodat ons daarom mekaar van naderby kan leer ken. Dit is waaroor dit eintlik gaan. Dit is om 'n gemeenskap, 'n klomp mense wat se hart klop op dieselfde ritme klop vir die Vader, by mekaar te kry en ook aan mekaar bekend te stel. Daar is 'n klomp ander dinge wat ons ook nog gaan doen. Ons gaan byvoorbeeld sulke kort video boodskapetjies opneem wat ons beskikbaar gaan stel aan ons sonstraal ondersteuners en 'n klomp ander verrassings wat ons in die pipeline het. Nou baie mense het vir my al gevra nou hoekom nou dollars en nie in rande nie. Die eerste rede is dat ons in Suid-Afrika nog nie forums het waarop ons banke internasionaal kan skakel nie. Soos PayPal, Stripe en 'n klomp ander. Jy sal sien dan ook PayPal is die een wat ons gebruik en dit is een van die heel veiligste betalingsmetodes wat daar tans in die wêreld is. 'N Verdere rede vir die dollar ding is dat 'n klomp van die mense wat inskakel by Lewelig, wat luister na ons produkte en alles in die buiteland bly. As jy nou net konservatief begin bereken, dan kom dit daarop neer dat omtrent dubbel die hoeveelheid van mense, Afrikaans sprekende mense wat in Suid-Afrika bly, bly alreeds in die buiteland. En jy het nou al gehoor dat van die dagstukkies partykeer in Engels uitgesaai word. Dit veroorsaak dat so 'n paar manne nou so 'n bietjie ongemaklik voel met die Engels wat nou gepraat word. Maar die realiteit is dat die mark in Engels net so oneindig groot is. So die hele doel van die Patreon platform is sodat ek en jy mekaar kan help om dan ook 'n stukkie van God se liefde, stukkie van sy koninkryk hier in hierdie wêreld te laat deurbreek. Jy help met jou finansiële ondersteuning sodat ons kan doen wat God vir ons gee om te doen, kan aanhou om die dagstukkies gratis te voorsien, om al hierdie ander voordele vir jou beskikbaar te stel sodat jy ook meer waarde kan kry uit dit uit. Verder help jy ons met jou ondersteuning om dan ook hierdie hele bediening verder te ontwikkel. Op hierdie stadium van die wedstryd het ons maar minimum hande wat alles moet doen en ons sal graag in die toekoms ook mense wil betrokke kry om ook op 'n manier hands-on met hulle hande self te kom help om hierdie bediening ook uit te bou. Soos jy nou maar net kan dink, soos wat ek jou nou genoem het vir al die platforms, kos dit alles geld. En jy gaan ons dan ook help net om ons oorhoofse kostes elke maand te kan dra, al hierdie platforms se fooie wat maandeliks gevra word om dit te kan doen, waarop ons dan ook die produkte vir jou beskikbaar gaan stel. En dan die realiteit is, 'n mens moet lewe en ek moet ook lewe. Dit is nou my brood en botter hierdie. En ons vertrou regtig die Here om deur sy gees op mense opgewonde te maak en op te wek om ook betrokke te raak by hierdie bediening, sodat ons ook al hierdie drome wat die Vader vir ons gee, al hoe meer en al hoe gouer kan waar maak. Ek gesels sommer gou weer met jou en ek wil vir jou vra om dit biddende te oorweeg om ook betrokke te raak by hierdie bediening. Klik die skakel hieronder, hy gaan jou deurvat na die Patreon webwerf toe,
dan gaan jy al die verskillende kategorieë met al die verskillende voordele sien, en dan kan jy besluit hoe jy betrokke wil raak. Mag die Here weer jou uit jou sokkies uitseën, en mag jy net ervaar hoe hy die sluise van seën oor jou mens wees oop trek, na elke kant toe soos wat jy dit nodig het.